Jy luister na Mielie FM. Dis kos vir jou ore. Dit is nou 3 uur op hierdie Woensdagmiddag die 5de November. Hierdie show natuurlik moontlik gemaak deur Kopper Bloemfontein, die lekkerste gesinsrestaurant in Bloemfontein. En ek begin sommer hierdie show met 'n gas. Ek sit hierso met Phoebe van Hospice Bloemfontein. Goeiemiddag Phoebe. Hoe gaan dit? Dis Kalk, is so lekker om weer by julle te kuier. En ons gaan 'n bietjie praat oor iets anders, iets uniek wat aan die gang is, die Liggiefees. Ja. Waar begin mens? Weet jy, ons Liggiefees het geopen Saterdag met 'n groot bang en ons is elke Vrydag aand is die museum se gronde oop tot laat, laat die mense bietjie lekker die liggies kan kom geniet. Ons het ook hierdie week Vrydag het ons 'n spitbraai, Jacques daar van Santa Fe restaurant gaan vir ons 'n spitbraai doen met 'n spitbraai doen, ekskuus, praat ek nou soos 'n en dan nog natuurlik sy heerlike varsgebakte brode en ek weet nie of hy slaai en goed gaan gee nie. So ons gaan 'n advertensie plaas op Facebook waar die mense dan kan bespreek vir dit. Maar daar is nêrens in Bloemfontein so veilige plek waar mense die pragtige liggies kan kom kyk nie. So ons vra en bring julle liggies dat julle julle liggies kan laat skyn. So ja, ek wou nou vra waar die ding begin, want hierdie is nie hierdie Vrydag wat kom is nie die eerste een nie. Dit het eintlik al laasweek begin of aan die gang gekom, kan mens nou maar sê. Weet jy, ons wil graag mense se lig na 'n donker tyd wys. Mense wat iemand aan die dood afgestaan het, laat daar ewige lewe is en mense wat sommer net deur 'n siektetyd is, wil ons sê kom brand jou liggie. Vader God het jou tweede kans gegee. Of sommer net bietjie sleg gegaan het by die werk, kom wys jou lig. Daai liggies maak 'n intense impak op mense en dit gee mense weer hoop. En hoeveel liggies is daar? Ek hoor dit is amazingly baie. Weet jy, ek weet nie. Hoeveel, ek kan net dink, ek was nog nie daar met die liggies aan nie, maar daai vrouemonument, dis eintlik 'n baie skoon, veilige terrein. Dis 'n baie skoon, veilige terrein en die mense gaan binne in parkeer, so dis regtig veilig en ja, dit is, ek kan net vir jou sê, ek dink daar's duisende liggies hoor. Ek het nog nie so iets saam gesien nie, so dit is, ek dink die eerste keer vir Bloemfontein vir so groot liggies, vir liggiefees. Hoe lank gaan hierdie liggies nou opbly? Gaan dit nou net 'n one-time thing wees of gaan hulle eintlik 'n rukkie daar so wees dat almal kan 'n kans kry om te kom kyk wat daar aangaan? Skalk, ons gaan dit aanhou elke Vrydag aand is die liggies aan en tot die 4de Januarie sit ons dit eers af. So dit is nogal 'n lang tyd wat dit daar so is. So ja. As jy 'n draai wil gaan maak, jy het tyd, gaan maak 'n draai daar op die Vrydag aand en dan vorentoe is daar nog seker tipe goedjies wat opkom, soos hierdie spit wat nou hierdie Vrydag opkom. Ja, volgende week is die tribute vir Teens Jordaan. Ons het Dani wat vir ons kom sing. Hy sing pragtig. Dit is regtig baie nice. Die mense moet kom. Ons gaan nog laat weet wat is daar te ete. So ja, asseblief ondersteun ons. Kom maak 'n punt daarvan om die liggies te kom kyk. Julle het nog nie so iets gesien nie. Asseblief, ek vra mooi. Bloemfontein ondersteun vir Hospice, ondersteun ons winkel. Dat ons vir Hospice oor Desember ook kan help. Ja, daar is. Dit is natuurlik alles daarso by Hospice wat ook ek het nou 'n bietjie gaan rondsniffel daardeur. Is regtig as mens bietjie tyd het, dis interessante goed wat mens daarso kan kry, want dis nie 'n vaste verwagting van wat jy daarso het by Hospice nie. Dis bietjie van die en bietjie van daai, so dis nogal lekker as mens bietjie kans het. So gaan maak 'n draai by Hospice Shop en gaan kyk die liggies. Phoebe, ek sê vir jou baie dankie. Dankie Skalk.